Hallo julle, dis Nelius van Sofie. Ek staan vandag hier so by Stiaan van Willig. Wat 'n ongelooflike internasionale gesamentlike rasveiling. Ja, dis altyd vir ons, was lekker vir ons hier gewees. Stiaan, kan jy dalk vir ons net so vinnig ietsie sê oor die veiling? Yes, Nelius, dankie Sofie vir die geleentheid. Ja, dit is 'n gedagte wat opgekom het om bietjie die alle rasse 'n prinsip te gebruik wat in Namibië gebruik word, wat hoogs suksesvol is. En ek het gedink om die kans te vat en met die genootskappe bymekaar gekom en die idee bymekaar gesit om 'n allerrasveiling te hou wat en waarvan ons gehoop het vandag 'n astronomiese sukses was. Ek kry eintlik spyker hoendervleishare van tevredenheid oor die sukses van die veiling vandag. Ja, nee, kyk Stiaan, ek wil vir een ding sê. Kyk, vir jou wil ek sê well done. Vir alles wat jy gedoen het, en ek bedoel, mense kon dit sien wat vandag gegaan het in die sukses en die organisering en alles, en dan ook van Vlei Sentraal af, die mense wat jou bygestaan het. Ek bedoel, daar was in totaal omtrent 600 diere gewees op die veiling en ek bedoel 100% verkope. En ek bedoel die gemiddelde het gewys, ek bedoel daar is niks, alles wat op standaard goeie pryse gegaan. En ek glo al die diere wat gaan na hulle verskillende huise toe, die ouens gaan baie gelukkig wees. En daar was maar 'n paar uitskieters gewees onder op al die rasse. Maar ja, jy weet, dis vir ons altyd lekker en 'n voorreg. Ek dink die veiling het nog groot toekomsplanne. Ek wil daar gaan nog baie goeders gebeur. Ja, daar is alreeds weer 'n paar plannetjies vir volgende jaar om nog 'n paar ras of rasse by te voeg. So ons sal maar nog vir die skou moet vra om vir ons nuwe krale te bou en 'n groter veiling te hou. Ja, nee, julle sal. Maar Stiaan, ek wil net sê baie dankie. Nelis, ek waardeer. Altyd lekker. Dankie. Alright. Groot Voorspoed. voorreg. Dankie vir julle.